volgende item is die telblokkies. Dis plastiese blokkies wat lekker mekaar kan inpas. Wat so baie lekker van hierdie blokkies is, jy kan plus somme doen, jy kan minus somme met hom doen. Jy kan kry weer die effek van raak het meer, raak het minder, raak die blokkies getal groter, raak die getal kleiner. Jy kan van 6 sif vir 3 blokkies, wat my nog 2 blokkies. As so somme 3 plus 2, hoeveel het ek nou? Nou het ek 5 blokkies. Kom ons maak die 5 blokkies 1 minder. Wat doen ons minder maak? Ons haal af, ons sit dit een kant neer, dit raak minder. Maak vir jy vir die 4 blokkies 2 meer. Jy kry 2 blokkies, jy tel 1, 2. Jy sit by, raak het meer of raak het minder, dit raak meer. Hoeveel blokkies het jy nou? Nou het ek 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokkies. Kom ons maak die 6 blokkies 2 minder. As ons minder maak, sit ons by of vat ons weg? Ons vat weg, sit het een kant en nou het ek 4 oor. Kan ons 'n minus som maak? Ja, ons kan 'n minus som maak. Die som is 6 minus 2. Onmiddellik kan hulle weer sien, die getal raak die blokkies meer, raak die blokkies minder. Wat baie lekker is, as jy oorgaan na 11, 12 en 13 toe, as jy blokkie van 10 vol maak, sê vir die leerder, kom ons sit 10 blokkies op mekaar. Kom ons tel hulle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blokkies by mekaar. Hulle is vast aan mekaar, dis een groepie van 10. So as ons die cijfer 11 moet uitpak, hoe gaan ons hom uitpak? 11 is een groepie van 10 en hy het 1 ene. Onmiddellik is dit, kan die kinders sien duidelik, die 10 is vast, hy lê nie los nie. Hy het 1 ene, die aparte kleure maak het vir die kind ook baie bewus van 10 en van 1. As jy vir hom sê, pak vir juffrou vir 12 uit, die getal 12, gaan hy hom so uitpak. Hy gaan sê, hoe lyk 12? 1 groepie van 10 en 2 ene. Dit maak die kind bewus van hoe die getal saamgestel is.